Kijk voor die mannen wat vraag, hoe maak een mens kerry silt? En waarmee maak je ons silverside sieninkies? Al die sachte sieninkies wat ons zo van die vleise afsny. Dis eetbare sieninkies, dit kook vreselijk lekker lijm om voor jou silt te maken. En dan het ek het ompie skaapbene ontbeen en al die beenkoppe en die sienings, dit pak ons in die pot en dan vat ons so handvol sout. En dan vat ons so hand van Vleislandse masala curry. So bietjie wit asyn. En een bietjie lekker grove zwart peper. En nou kook ons om tot hy van die been af is. Oké, ek het nou hierdie knieskuive, beenkoppe, sieninkies, alles het ek gekook in die drukpot tot hulle so lyk. Alles van die bene af. En die beste deel is om nou al hierdie beentjies uit te haal en af te suig. En al die murgies uit te eet. Want so haal ons nou al die beentjies uit. Nou los ek hierdie fijn vleis in hierdie bak. Dat hulle koud word in die koelkamer oornag en dan môre dop ons om uit. Dan wys ek vir jou lyk curry silt. Curry silt het nou in die koeler gestaan, afgekoel. Dan moet ek hom uitkry. En hy sit soos gumi. So, wil ek hier silt, curry silt. Dan lyk hy so. Hy hop op die vloer. En dan lyk sy onderkant so. En dis nou een lekker gel vleis curry. Dis nou al die sieninkies wat jy in die hande kan kry, beenkoppe, knieskuive, alles. Dan kook ons hom so af. En dan eet hom maar nou hierdie curry silt op 'n broodjie. En dan lyk hy so.